Ton van die Oudtshoorn Koerant. Ons is hier by die Joodse begrafplaas naby die Montessori skool. Ons gesels met Donovan en Christo van AfriForum. Vertel vir ons wat hier aangaan, Donovan. Ons het 'n versoek gekry van die Montessori skool wat net daar sit om te sê dat hulle deurloop onder misdaad en 'n groot skade gelei het met skadunette wat opgesny is, toerusting wat weggedra is, matte wat opgesny is en wat hulle oral rapporteer het al by die wetstoepassing, by die polisie en so aan en geen hulp meer kan kry nie. Toe het hulle gevra of daar enige manier is hoe ons van AfriForum of van die buurtwag se kant af kan help. Toe het ons ingekom en hier kom kyk en hierso was 'n hele paar strukture opgeslaan waar die mense permanent gewoon het met 'n hele span ouens. Hier was twee van die hutte gewees en hierdie persoon het homself identifiseer so half as die hoofman. En dan hierso op van die grafte en daarbo, soos die foto's ons geplaas het, het die ouens gewoon. So ons het toe met daai span gewerk en gesels en gesê hulle kan op geen manier hier bly nie, hulle kan nie in die begrafplaas bly nie. Hierso is grafskending wat plaasvind. Julle kan sien hierso stukke van die grafte wat afgehaal word om vuurskuilings te bou, om sitplekke te maak. Ons het grafte gesien wat oopgebreek is en die span het vir ons gesê, hoorie, grafte word baie keer oopgemaak om te kyk vir goed soos metaalknippe wat op kuste is. En dit ons vir hulle gesê hulle gaan moet hier opruim en die area moet verlaat en ons gaan opvolg tot almal weg is. Daarna het ons, dit was Woensdag toe ons hier was, laasweek. Donderdag het ons weer opgevolg. Toe het so drie van hulle hulle goed gevat en gegaan. Vrydagoggend het ons weer opgevolg met hulle en toe Vrydag laatmiddag 5:30 die aand toe ons hier kom. Toe is die laaste strukture afgebreek en die laaste ouens is weg. Natuurlik, nou het hulle geskuif. Nou moet 'n ou kyk waar het hulle geskuif, maar ten minste hierdie perseel tussen die grafte is nou skoon en hulle is nou eers weg hierso van die skool af. Hierdie blad is ja uitgehaal en hy is weer teruggesit.